Liewe vriende, in hierdie week wil ek vir jou graag help met die onderste punt van die driehoek, naamlik instase. En vandag wil ek sê maar, hoe lyk dit? Ons het dit gister aangeraak. Jesus sê vir ons in Matteus 11 vers 28, kom na my toe. Almal wat uitgeput, met ander woorde, die put leeg is, in terme van jou parafienlamp, jou kers, wanneer die put nie meer werk nie, en wanneer jy oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Vriende, miskien is jy ook op hierdie stadium van jou lewe, in hierdie stadium van die jaar, voel jy totaal al oorlaai. En voel jy ook uitgeput, dat jou put is dood, of hy brand maar baie laag. En dan in hierdie oggend wil ek net toe kom vir jou sê, dat ek en jy is soos masjiene, en enige masjien het 'n diens nodig. Enige masjien het water nodig, sommige masjiene soos ons motors, het olie nodig, toestepolie of het brandstof nodig, en nodig om gediens te word. En vriende, ek en jy is 'n masjien, en een van die groot goed wat ons onderskat is slaap. Ons het maar groot geraak in die omgewing waar sê, man, ons kan een dag slaap, of ek amper spog aan mee as ek sê, ek slaap 4 of 5 ure in nacht. Nee vriende, ek het 'n vriend wat 'n neuroloog is wat sê een van die grootste goed wat ons onderskat is slaap. So kyk dat jy in hierdie stadium in jou lewe genoeg slaap in kry, want dit is een manier om jou masjien te diens. Die ander manier om jou masjien te diens, vriende, is om bietjie te sweet, bietjie rooi te raak in jou gesig, of dit is om in die middag met die honde te gaan stap, ons daar raak nog bietjie langer weer, ons kan weer in die oggend of in die middag gaan oefen, of dit is om bietjie tou te spring, of bietjie fiets te ry, of bietjie te swem, of ver te gaan stap of te draf, maar iewers moet jy vir die masjien van jou oefening gee. En vriende, dan moet jy deur die dag by rekreasie uitkom. Jy moet iewers 'n tydjie vir jouself afsonder. Jy moet sê, maar daar's iets lekker in my dag wat ek doen vir myself. En dan vriende, die belangrikste een van hulle is, jy moet op die Here uitkom. Jy moet vir jou tydjie, ek verstaan van die is verskillik besig en werk 10 of 12 ure 'n dag, maar iewers moet jy by die Here stil raak. Iewers moet jy sê, hier in my motor oormiddagete gaan ek sit, of hier in die oggend gaan ek op die stoep sit, of hier gaan ek tussen die wingerde geloop stap, maar ek wil by die Here uitkom. En dan vriende, is daar 'n ritme wat ek vir jou vandag mee wil eindig, wat ongelooflik werk, en dit gaan oor die 4-1-e. Jy moet 1 uur op 'n dag vir jouself hê, wat jy iewers net vir jouself tyd maak. Dan moet jy 'n dag in die week, moet jy vir jouself tyd maak. En jouself teken jy en jou familie of jy en jou gesin ook. Maar waar jy net tot rus kom. En dis wat die Here ook vir ons gegee het met sy Sondag. En dan moet daar een naweek in 'n maand wees. Wanneer jy sê daai naweek, teken ons en sê ons gaan ons bietjie meer see toe ry of iets lekkers doen of ietsie doen. En dan een week in 'n kwartaal of dan nou 'n maand, 'n jaar, moet jy iewers, ek weet is leks, maar jy moet iewers probeer om af te skakel en om vakansie te hou of by jouself uit te kom. Mag die Here vir jou hiermee help.